Yes, you are the Lord of all. You are Christ, our Lord, our Messiah. You are the true living God. Here, dit is wie U is. U woord is duidelik. U is God. En ons kom buig voor U, Here. En ons kom bely met ons mond en ons glo met ons harte dat U is die Here. U is die koning van alle konings. Niks kan met U vergelyk word nie, Here. Niks nie. En U is die een wat vir ons veg. En ons eer U naam. Word verheerlik nou vanoggend, Here. Word verheerlik. Here, dis U onfeilbare woord wat vanoggend uitgaan. 'n Woord wat nie kan leeg terugkeer nie. En ons gee U die eer. In Jesus naam. Amen. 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 Okay. Prys die naam van die Here. Die Here is goed. Amen. Amen. Ja. Ek wil vanoggend wil ek spesifiek met julle gesels oor wanneer ek swak is. Wanneer ek swak is. En ons het beleef jare terug met my seun, my klomp operasies wat hy gehad het van geboorte af in 3 jaar, was ons val in die hospitaal en hulle het gesê gaan dit nie maak nie. Ons het weer 'n tyd gegaan en ouderdom van 3, toe moes hy weer operasies kry en jy weet, nou is dit hoeveel jaar later, nou is ons kleinkind in die hospitaal en dit gaan nie goed nie. Daar is 'n tyd gewees in hierdie week wat ek voor die Here gaan huil het, ek het die Here geroep en gesê, Here, net U kan. En dan lyk dit of ons het vir 'n dag weer 'n bietjie goed gaan en dan ewe skielik kry ons weer nie soos gister en of ons nou spekulasie is of nie, maar die oomblik as jy dit hoor, is soos 'n mes wat in jou hart steek, waar hulle sê, maar nou moet hulle 'n hartspesialis uitkry, want daar's dalk fout nou met die babatjie se hart. En dit is hierdie en is daai en suurstof wat sy gekry het, het hulle bietjie verminder, maar sy is so afhanklik gewees van die suurstof wat hulle 'n bietjie minder gemaak het. Net daai bietjie wat hulle minder gemaak het, het haar hart begin te kere gaan en dit is al hierdie goed wat so gebombaard is en jy voel swak, hulpeloos. Waartoe? Jy het nie krag nie. Jy het nie eens krag om op te staan en te sê, hoor, so ek gaan die dag veg nie. En jy het al die vrae wat deur jou kop gaan. Wonder, waarom, hoekom, wat het ek gedoen? Is dit ek? Is dit ons? En daar is ons Vrydag in die kantoor en ons is besig om 'n stukkie te gesels oor die woord, want dis wat ons elke oggend doen. En ons gesels 'n stukkie oor die woord en dan begin ons in gebed. In die oomblik toe ons begin gesels, nie eens 'n minuut nie, Marius, nie eens 30 sekondes nie, die volgende oomblik val daar, wat sy naam? Kaziku vooroor. Maar letterlik, hy val, niks keer hom nie, behalwe die grond. Die konkreet. En hy val voor hom met sy gesig plat op die grond. En op daai oomblik skrik jy so groot. En nou lê hy daar en is bloed en wonder jy? Hoe nou? En jy voel kragteloos. Jy kan niks doen nie. Wat kan jy doen? Ons as kinders van die Here kan net een ding doen. Kom ons roep op sy naam. Kom ons begin bid. Ons kan niks anders doen. En dis waar die boodskap vanoggend vandaan kom is, en ek het begin stil raak en ek het met die Here gepraat en ek voel dit is wat ek vir julle vanoggend wil oor gesels mee is wanneer ek swak is. Wanneer ek swak is. Gaan saam met my na 2 Korintiërs. Apostel Paulus wat in die boek skryf 2 Korintiërs. Hoofstuk 12. En terwyl ek hier praat en terwyl wil ek hê jy moet jou eie omstandighede, jou eie geveg sien waarmee jy besig is. Ons weet nie wat ons deurgaan. Ons weet nie wat ons in die geheime kamer besig is om deur te gaan. Maar elkeen is besig om deur 'n geveg te gaan, deur 'n battle te gaan, 'n wonder te gaan. En ons is moeg. Mense raak moeg, reg? Ek raak moeg. 2 Korintiërs hoofstuk 12.
In vers 9 en vers 10, 2 verse. En ons sal op hierdie 2 verse gaan ons 'n bietjie na ander verse kyk wat insmelt in hierdie vers in. Maar hoor wat kom sê apostel Paulus hier. Hy sê in vers 9, 2 Korintiërs hoofstuk 12 vers 9, hy sê, en hy het vir my gesê, dis nou Christus wat nou met apostel Paulus, my genade vir jou is genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakheid roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Vers 10. Daarom het ek behaag in swakhede, in mishandelinge, in node, in vervolginge, in benoudhede, om Christus wil. Luister nou. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Dis die woord van die Here. En gewoonlik wanneer ons swak is, dan kom die wêreld en die wêreld sê vir jou nee, jy mag nie swak wees nie. Cowboys don't cry. Jy moet sterk wees. Jy moet dit uit jou eie uit doen. Jy mag nie swak wees nie. Moenie wys daar's 'n swakheid daar nie. Jy's 'n man. Man so sterk. Doen dit jouself. Maak jou eie plan. 'n Goeie vriend van my in die week sê vir my, en hy het sy eie besigheid, en hy sê vir my, nog al die jare het ek my eie planne gemaak. En ek het altyd iets gedoen. En sy woorde was gewees in quote, ek het nie meer plan nie. Weet nie meer nie. Dis daar waar God jou wil gebruik. Wanneer jy nie meer iets uit jou eie uit kan doen nie, waar daar 'n absolute afhanklikheid is op God. Maar die wêreld sal vir jou sê, nee, doen dit jouself, maak 'n plan. Neem die bank, vang 'n braai bier, doen ietsie daar, maak ietsie hier, waar Christus sê, nee, vertrou op my, hou vas aan my. Die Bybel sê vir ons heeltemal iets anders as wat die wêreld vir ons sê. Want dis gewoonlik waar ons dan swak is, waar Christus sterk word. Dit is die paradoks van die koninkryk van die Here. Dis die paradoks tussen die wêreld en Christus. En hoeveel van ons sit vandag hier en ons staar 'n stryd in die gesig? 'n Stryd wat niemand eens van weet nie. En dit is waar jy voel jy is so geoorweldig. Jy voel onvoldoende. Jy voel gebroken. Jy voel uitgeput. Jy voel uitgebrand. Jy kan langer nie eens meer veg nie. Jy's moeg. Jy is so moeg. Jy kry nie eens die woorde uit jou mond geuiter. Here, help. Want jy is so lam. Jy weet as daai jare, vandag is dit 'n moderne tyd. Jy weet hulle doen dit baie meer modern. Die boer het gegaan en as hy die horings wil knip van 'n bul, het hulle 'n warm yster gevat. Dan het hulle die horing geknip en dan het hulle die lewe binnekant die horing doodgebrand met 'n warm yster, en daar geen gevoel is nie. Partykeer voel ons so. Daar's geen gevoel nie, daar's niks, jy's moeg. Jy weet nie wat om te voel nie, want daar's nie 'n gevoel nie. So lam is ons. Moeg is ons. Uitgeput. Maar die waarheid is, God het nie ons krag nodig dat hy moet krag vir ons gee nie. Hy het nie nodig dat ons eers alles bymekaar moet kry. Maar Here, ek moet eers reg lewe en reg dit doen en dit reg doen en so maak voordat jy my antwoord. Nee. God soek jou soos jy is. En ek gaan vir jou wys in die Bybel. Want ons dink ons moet eers onsself skoon en rein kry. Jy kan dit nie deur jouself doen nie. God wil jou skoon maak.
Sondag na diens praat ek saam met François. Jacques. En ek en hy gesels, en ek gebruik die voorbeeld van the prodigal son, die verlore seun. Die seun het nie van die varkput afgegaan na sy pa toe, en hom eers gaan was en skoon gemaak, en ander klere aangetrek, en gesteer, en gesê, nou moet ek eers reg praat, en ek mag nie meer dit doen, en ek mag nie meer dit doen nie, en ek moet dit in lyn kry, en ek moet, nee. Terwyl hy aangekom het met die varkklere, en die varkreuk, en die varkmanure teen sy gesig, het die pa na hom toe gehardloop en hom gesoen op die wang. Ons vergeet dit. Want God gaan jou die krag gee om te verander. Jy kan nie eens wil verander en dan na God toe kom. Nee, jy kom soos jy is. Jy kom soos jy is. God se krag word nie voldoende in ons eie krag nie, in ons eie vermoë nie, in ons eie intellek nie. Dit word voldoende in ons swakheid. Juis wanneer ons swak is, waar ons sê, Here, maar kan. Ek weet nie meer. Ek weet nie, Here, as U nie nou ingryp, dan weet ek nie. Want ek kan nie. As U nie nou my kind aanraak nie, Here, wie gaan? As U nie nou my vrou of my seun, ons dink aan Jakob se pa wat hospis toe is. As U nie ingryp nie, Here, wie kan? Is dit in ons hande? En kom ons kyk hoe word hierdie swakheid 'n platform vir God om deur te werk, om sy krag na vore te bring. En dit wat jy gedink het, wat jou diskwalifiseer om by God te kom, dit wat jy gedink het jou diskwalifiseer vir God om vir jou 'n wonderwerk te doen, dit wat jy gedink het jou diskwalifiseer vir God om deur jou te werk, of jou gebede te antwoord, is juis die ding, die deur wat oopgaan vir God om sy krag te wys. Is juis dit. Jy sien, ons luister vir die wêreld meer as wat ons vir die woord van die Here luister. Want die mens sê jy kan nie, jy moet eers A, B, C, D. God sê nee. Kom na my toe die wat bemoeid en belas is. Ek sal jou die krag gee. Kom na my toe. Gooi dit op my. En hier kom ons met die eerste vraag, met die eerste punt. Die kondisie van die mens, hy moet weet hy is swak. Dis die kondisie. Die kondisie is ons as mens, ons is swak. Ons dink ons is sterk, maar ons is nie. Kom ons begin reg in die begin. En om by die begin te begin, reg in die begin, is ons moet erken dat ons is swak. En ons raak ongemaklik wanneer ons dit moet doen. Nee? Wie het groot geword soos hy? Cowboys dan krag. Jy het gedink jy het nog 'n traan gepik en jy het klap teen die kop gekry. Gesê jy huil nie. Word groot. Dit is, ons moet weet dat elke een van ons, man, vrou en kind, ons moet besef, ons is swak. Jy sien, ons wil dit nie herken nie, want die kultuur sê vir ons moet nie wees nie. Ja, maak staat op jouself. Maak jou eie plan. Maak jou eie plan. Kyk, ons kan die wêreld se geld hê. En die wêreld se geld hê. Maar die oomblik as jou kleinkind, of jou kind, of jou vrou, of 'n geliefde in die hospitaal lê, en is 'n geveg wat besig is om te gebeur, beteken geld vir jou niks. Niks. En vriende wat jy probeer bemoedig, se woorde val so kort. Hulle val so kort. En dankbaar vir die vriende wat ons probeer bemoedig. Wat ons nodig het, is ons het Christus nodig.
wat vir ons die krag kan gee om aan te gaan. Want ons moet besef, ons moet by 'n plek kom waar ons weet, maar ek kan nie. Ek kan dit nie self doen. Nie by my werke nie, nie by geweld nie, nie by krag en mag nie. Wat sê die woord? Maar deur my gees, sê die Here. Ons het die gees van God nodig. En ons sal dit nou sien by die derde punt. Die waarheid is, swakheid is deel van ons menslike kondisie. Dis die waarheid. Of ons nou emosies is, of ons nou fisies is, of ons nou geestelik is, ons is swak. En ons almal staar so oomblik in die gesig, waar ons eie kragte ons teleurstel. Het jy al so gevoel? Het jy al gevoel dat my eie krag is besig om my teleurstel, ek kan nie meer? Ek het al 2 keer so gevoel. Johan? En ons almal staar so oomblik in die gesig. En weet jy wat? Dis goeie nuus. Mense wil dit nie hoor op daai oomblik nie. En ek moes dit vir myself sê. Ek is op 'n goeie plek, want ek moet nou afhanklik wees van die Here. Nie, wat my klink kan deurgaan is 'n goeie plek. Nee. Dis 'n goeie plek waar ek nou is met my emosies, wat ek mee besig is om te battle, want my vertroue is nie waar hy moet wees. Dit is maklik om hier voor te staan as 'n pastoor en te sê, hoor hierso, julle vertroue moet in die Here wees, maar gaan laat dit 'n bietjie keer toeslaan. Laat die realiteit inskop. Dan klap sy nie ook. Okay, het gebeur met hierdie pastoor, seker met ander. Maar ons almal sukkel. Gaan saam met my na Samuel. 2 Samuel, hoofstuk 3. 2 Samuel, hoofstuk 3. Hier is 'n man van God. Hier is 'n koning. 'n vegter. Die Engels sê 'n warrior. 'n soldaat. En selfs hierdie koning, hierdie soldaat, hierdie vegter wat teen Goliat gekom het, selfs hy kom op 'n plek en hy besef dat hy is swak. En ek sê dit. 2 Samuel hoofstuk 3 vers 39. Hoor wat sê hy? Maar ek is vandag swak, alhoewel ek as koning gesalf is. Hierdie salwing is oor my. Het my gekies om 'n volk te lei. U gebruik my kragtig, maar vandag is ek swak. Het al so gevoel. Hy probeer nie eens dit wegsteek nie. Hy probeer nie eens maak dat hy is hierdie een wat nooit swak word nie. Dat ek is die een wat die krag het wat 'n poot van 'n beer en 'n poot van 'n leeu doodgemaak het. Dan kom ek teen hierdie Goliat en ek maak hom dood. Ek dink nee. Hy sê vandag is ek swak. Vandag. En baie keer sukkel ons en ons gaan deur ons eie. Kom ons vat addiction. Kom ek sê vir julle hoekom soveel mense sukkel om ontslae te kan raak met addiction. Ek was daar. Ek was die grootste verslawing wat ooit bestaan het. My vrou sal dit beamoen. Hoekom ek sê jy hoekom sukkel ons om oor te kom? Want ek wil dit doen. Ek wil nie toelaat dat God dit in my doen en deur my doen nie. My verlos daarvan nie. Ek wil dit self doen. Jy kan dit nie doen nie. Wanneer jy op 'n plek kom en jy is gebroken voor God, dan kom God en hy tree in en hy verlos jou. Hy maak jou dan vry daarvan. Want as jy deur jou eie intellek, jou eie krag, jou eie mag, dan gaan jy dit nooit kan doen nie. Dit gaan 'n kort tydjie wees. Jy gaan dit nou stop en 4 weke later dan kry jy jouself weer as jy weer besig met dit. Dis hoekom ons sukkel met allerlei addictions.
En Dawid het geweet, hy is nie untouchable nie. Dawid het geweet, hy is kwesbaar. Hy het God nodig. En soveel van ons vandag is besig met dieselfde ding, gaan deur dieselfde ding. Hierdie gewig wat ons druk, ons eie gewig wat ons op onsself laai. Ons angs, ons vrees. Ons voel ons is 'n mislukking. Die Here my lief. Maar kyk waarmee sukkel ek. Hoe kan 'n God my dan lief hê? En ons sal al die goed wat deur ons gaan. Okay, maar as die Here my dan lief het, hoekom sukkel ek mee? Of hoekom gebeur hierdie met my? Want ons is in 'n sondige wêreld. Dis hoekom. Want sonde is boos. Hierdie wêreld is boos. En die wêreld sal mekaar verwoes. En ons lewe in 'n sondige natuur. Siektes is daar. Dis nie te sê jy is nou wedergebore kind van die Here, jy mag nooit weer siek of jy gaan nooit weer siek word nie. Ek weet daar's predikers wat dit loop en vertel, maar dis 'n leuen. Dis juist deur die siekte, die werk wat God wil doen, dat sy krag na vore gaan kom, sodat almal dit kan sien en sê, maar Christus is besig hier. God gee my die vermoë. Nie myself nie. Maar soos Dawid, kan ons deur die Gees die krag kry in ons swakheid. Jy het nie nodig om alles agter mekaar te kry vir God om deur jou te werk nie. Weet jy wat wil God hê? Gee jouself oor. Here, hier's ek. Stikken en al. Gebroken en al. Swak en al. Hier is ek. Ja, ek het niks agter mekaar nie. Here, ek is stikkend hier van binne af. Ek sukkel met soveel goed. Maar vandag met dit alles, kom ek en ek kom net op die tafel neer, ek sê, Here, hier is ek. Ek het nie meer planne nie. Ek weet. Hier is 'n plan wat ons het, Marius. Here, Dankie. ons vertrou is op U. Want jou planne gaan nie werk nie. God is die een wat die voetstappe rig. Ons dink ons maak 'n plan, maar God rig die voetstap. Ons dink ons gaan hierdie rigting in, maar God vat ons in daai rigting. Ek moet so vinnig 'n persoonlike ding met julle deel. Dis baie persoonlik, is die eerste keer wat ek dit ooit gaan noem in 'n diens. Maar ek voel daar's mense wat dit behoor, wat met dieselfde goed sukkel, veral predikers, wat met dieselfde ding battle. So 8 jaar terug was ek in 'n gemeente gewees, en in hierdie gemeente kom die ouderling, die hoofouderling van die gemeente kom na my toe, en oorlede pastoor Jan was saam met my daar. Pastoor Jan het gaan preek in die gemeente. En ek en pastoor Jan sit heel voor, want ek het altyd saam met hom gegaan as hy wegbedien het. Pastoor Jan sit heel voor, maar hierdie ou kom na my toe. Hy's diep in sy 80. En hy sê vir my, die Here sê vir jou vandag, jong man, soos wat 'n naaltjie geknip word van 'n babietjie wat geboorte gee, so maak die Here jou vandag los van 'n dominasie. Wat jou nie aanvaar nie, wat jou nie wil hê nie, wat jou nie 'n prediker wil maak nie. Hy maak jou los en hy sê vir jou, gaan. Doen waarvoor ek jou geroep het. 8 jaar later. 8 jaar later. Toe bedank ek eers uit die gemeente uit, vir 'n gemeente wat my nie wil hê nie. En hier sit ons vandag. Nie deur my krag en my, God is besig met dit. Hou vas, kerk. Hou vas. En as daar predikers wat luister, wat deur dieselfde ding gaan, hou vas, hou moed. Want God is die een wat salf. God is die een wat stuur. God is die een wat die werk doen, nie mens nie.
Waar die wêreld sê nee, sê God ja. Kom ons dink aan Moses. Hier is Moses en Moses sê, maar wie's ek? Here, wie's ek? God kies vir Moses om hom uit Israel, om Israel uit die Egipte uit te lei, om die verlosser te wees. Maar Moses weet hy kan nie. Moses sê, ek kan nie eens praat nie. Hoor wat sê die woord hierso, gaan saam met my na Exodus toe. Exodus hoofstuk 4. Exodus hoofstuk 4. Vers 10. Hoor wat sê Moses. Toe sê Moses aan die Here, ag, Here, ek is nie 'n man van woorde nie. Ek is nie 'n man van woorde nie. Van gister, of van eergister, of vandat u met my, met u knegt gespreek het nie. Want ek is swaar van woord en swaar van tong. Here, ek kan nie eens praat nie. Ek kan nie. Ek is nie geleerd nie, ek kan nie praat nie, my woorde is swaar. Ander vertaling sê, hy hakkel. Ek kan nie praat nie. Vers 11. En die Here antwoord hom, wie het vir die mens 'n mond gemaak? Of wie maak stom, of doof, of siendend, of blind? Is dit nie ek, die Here nie? So in ander woorde, wat die Here hier sê vir Moses, vertrou op my, jy kan nie, maar sit jy vertrou op my, en ek sal dit deur jou doen. Weet nie waar jy is volgende, maar vertrou op hom, hy sal dit doen. Op sy tyd, nie jou tyd nie, op sy tyd. Op sy tyd. En vandag sal soveel van ons met dieselfde voel. Nou my Here, ek is nie skoon genoeg. Ek is nie slim genoeg. Ek is nie ryk genoeg. Kyk hoe sukkel ek. Moenie laat 'n mens, die wêreld, jou eie gedagtes jou diskwalifiseer. God het die laaste sê. God. Nie mens. En dit is juis deur daai swakheid dat God jou wil gebruik. Dis wat God gedoen met Moses. Dis wat God gedoen met Dawid. Dis wat God gedoen het met Petrus. Dis wat God gedoen het met apostel Paulus. Dis wat God gedoen het met Gideon. Onthou julle vir Gideon? Gideon sê nee, maar ek is die minste van die minstes. Ons tribe is die minste. My familie in die tribe is die minste. En ek is in my familie die minste. God sê juis vir hom, gaan, ek stuur jou. Ek is met jou. Dis juis jou wat ek wil hê. Jy is die rowwe man. Wat God roep. Want in jou swakheid kom my gees en hy maak jou sterk. En dit kom ons by die tweede punt. God kies die swak man. Swak man. God kies die iemand swak is. Juis. God werk nie net deur jou swakhede nie. Maar God kies ook die een wat swak is. Alles is 'n werk van God af. Ons sien dit reg deur die Bybel. God soek nie die een wat dink hy is gekwalifiseerd nie. God soek nie die een wat dink hy is slim of hy is sterk en dis in sy vermoë dat hy dit kan doen nie. Nee. Nee, God soek die een wat weet hy kan.
wat sê, Here, maar wie's ek? Wie's ek? Ek kan nie. Ek het die skool agter my naam nie, ek kan nie spel nie, ek kan nie lees nie, ek kan nie dit nie, ek kan nie dit. Wie's ek? Wie's ek? Almal ken my as die dronklaap. Almal ken my as die of as dit. Dis jy's jou wat God wil hê. En sy krag deur jou laat werk, dat mense kan terugstaan in verwondering en sê, maar dit kan net God wees wat hom gered het. Dit kan net God wees wat 'n werk in hom gedoen het. Dit kan net God wees wat sy huwelik reg gekry het. Dit kan net God wees, dit kan net 'n bonatuurlike werk van die Here wees. Dit moet die gees van God wees. Maar anders het hulle jou geprys en nie God nie. En dit is deur hulle wat God sy krag sigbaar wil maak. Gaan saam met my na 1 Korintiërs hoofstuk 1 toe. 1 Korintiërs hoofstuk 1. 1 Korintiërs hoofstuk 1. Ons is amper klaar. 1 Korintiërs hoofstuk 1. Luister hierso wat sê hy hier van vers 27 af. Vers 27. Luister mooi wat hy sê. Maar wat dwaas is by die wêreld, het God uitverkies om die wyse te beskaam. En wat swak is by die wêreld, het God uitverkies om wat sterk is te beskaam. En wat onedel is by die wêreld en wat verag is, het God uitverkies. Wat niks is nie, om wat iets is tot niet te maak. Hoekom? Sodat geen vlees voor hom sou roem nie. Dat al die roem na God toe gaan. Waar geen man kan sê, maar dis as gevolg van my ek nie. Die wêreld soek krag, maar God soek om jouself oor te gee. Here, dit nie. Dit nie. God soek gehoorsaamheid. God soek toewyding. Die wêreld soek jou eie vermoë, maar God soek jy dat jy op hom moet vertrou. Gaan saam met na Rigters toe. Kom ons kyk na Gideon. Rigters, hoofstuk 6. Rigters, hoofstuk 6. Vanaf vers 15. Rigters hoofstuk 6 van vers 15. Maar hy vra hom, ag Here, waarmee sou ek Israel verlos? Hier's 'n man wat wegkruip en hy's besig om graan fyn te maak en hy kruip weg om dit fyn te maak want hy's bang hy word gesien en hulle vang hom. Nou verskyn 'n engel aan hom en hy sê, ag Here, waarmee sou ek Israel verlos? Kyk, my geslag is die swakste in Manasse en ek is die geringste in my familie. Toe sê die Here vir hom, ek sal met jou wees. Ek is die een wat saam met jou sal gaan. Jy sal met jou besef, jy is die swakste, dis juist jou wat ek wil hê. Sodat my krag op display kan kom. Sodat almal kan sien as ek is die een wat die volk red. Daarom het hy van duisende afgegaan na 300 manne toe. Want God wil dit deur hom. God het hom gekies. Jy is omdat hy die sterk was. God se krag werk deur swakheid. En dis dieselfde met my en jou vandag. Selfde met ons. Ons voel baie keer ek voldoen nie. Ek is nie gekwalifiseer nie. Ek is nie werd om sy kind genoem te word nie. Wie is ek? Nee, dit is juist jou. Dis juist jou.
Ek het nie talent nie. Here, U roep my om te preek. Ek het geen talente nie. Ek is nie geleerd nie. Ek is nie as versekerd as ek hier voorstaan nie. Ek is 'n baie erg introvert. Dis juist jou wat God soek. Dis juist jou. Want in jou swakheid kom God met sy krag. Charles Spurgeon, the king of preachers, daai tyd. Sy woorde was gewees in Engels en quote, "Our weakness should be prized as making room for divine strength." En ons moet spasie maak vir God om deur ons te kan werk. Vat jy die eie ek en sit hom een kant en sê, Here, ek kan nie. Werk jy dan deur my. Doen jy die werk. In ons geval, jy kan by die beste dokters uitkom, beste chirurgte uitkom, jy kan by die beste pediaters uitkom, jy kan Here, ons het die beste, maar nog steeds is ons kind in gevaar. Maar Here, net U kan. Net U kan deur hulle werk. Net U kan hulle die wysheid gee. Net U kan dit doen, Here. Net U alleen kan dit doen. Ek verstaan dit nie, ek weet nie hoekom nie, maar wat ek wel weet, U is God en U het 'n plan. En alles werk ten goeie meer vir die wat U liefhet. En almal sal terugstaan en sê, maar dit kan net God wees. Moses kan nie praat nie. Gideon was bang. Dawid was nie erken gewees om koning te word nie. Tog maak God hom koning. Hy is jou skaapwagtertjie. En al sy groot broers, aantreklike broers wat in die weermag is, hulle kan almal in 'n lyn staan om koning te word. Dis kom hulle die eerste broer gevat het wat so aantreklik was. Maar hier kom 'n ou skaapwagtertjie, die een wat nie eens erken is nie. Die een wat daar gesê is maar hy sal niks wees nie. Hy's 'n nobody. Hy moet net skaap op. Hier God kies hom om koning te word. Vanoggend is 'n bemoedigende boodskap. Ek probeer om julle te bemoedig vanoggend. Staan vas. Hy het geweet hulle is swak. Dis wat God vandag vir jou sê. Maak staat op hom. Nie op mense nie. Nie op jou eie krag. In ons kultuur dink ons moet ons eie krag hê om elke lewe of elke area in ons lewe te kan verkoop. God sê nee. Maak staat op my. En God se koninkryk is heeltemal anders. Hy roep juis die een wat gebroken is, wat swak is, wat neergedaal is. Hy het jou gekies vanoggend. Dus kom jy sit. Want God het 'n afspraak met jou, spesifiek vanoggend. En daar is my vrou, ek het geworstel met 'n boodskap. Vir hierdie week. Marie se woorde was aan my gewees, Anton, kom ons doen dit in die gemeente. Maar die diep binnekant het ek geweet, die Here wil iets sê. Vir iemand. Is dit vir myself? Mag ek iets sê? Kos mag iets sê. Ons het die laaste maand het dit swaar getrek met ons werk. Anton weet, ons het elke dag gebid en ons het die Here gevra, gee vir ons werk asseblief. Ons is nie bang om te werk nie. Ons is nie lui nie en ons wil werk. En elke oggend het Anton gebid en binne my hart het ek gedink, nee, ek weet nie, ek gee op. Ek het nie planne nie. En ek het naderhand het ek net vir Anton ook gesê, ek het altyd planne gehad, ek het altyd planne gemaak en so aan, maar ek het nie meer planne nie. En weet jy, ek het een kant toe gegaan en ek het gebid en ek het die Here gevra asseblief, nou moet U intree.
En ek moet sê 2 weke terug het ons werkies begin optel en ons het net gesê dankie en ek moet sê dankie Here want ons was gehoorsaam en ons het ek wou naderhand nie meer glo nie want die werk kom nie in die hemel, ek is 'n mens en ons het begin glo en die Here het vir ons baie werk op ons tafel gesit. So ek wil net meer as genoeg. En ek wil net sê dankie daarvoor. So ek voel ek dink dit is met Anton se preek wat hy vandag heen gaan. Ek sê net dankie Here. Verseker. En hier kom ons by die laaste punt waarmee ek gaan afsluit. God se Gees gee ons die krag om op hom te kan vertrou. Dis hoekom ons die Gees van God nodig het. Die Gees van God wat in ons swakheid sterk is. Dawid het geen reg eintlik om koning te word. Julle het dit geweet. Dawid kom nie van 'n koninklike familie af nie. Hy mag nie koning word nie. Want net as jy in 'n koninklike familie afkom, kan jy in 'n koninklike ampt staan. Maar God het ander planne. Nee. By God werk dit nie soos wat die wêreld sê nie. Hy is nie geleerd nie. Hy is 'n skaapwagtertjie, jong seun. Hy het niks. Maar tog kom God en God kies hom. Hoekom? Kom ons kyk hoekom. Gaan na 1 Samuel. 1 Samuel hoofstuk 16 toe. 1 Samuel hoofstuk 16. Kom ons kyk hoekom het God hom gekies. En hoekom werk God deur hom. 1 Samuel 16. Vers 13. En Samuel neem toe 'n horing met olie en salf hom, Dawid, te midde van sy broers. Luister nou, hier kom dit. En die Gees van die Here het van die dag af en verder oor Dawid waardig geword. En Samuel het klaargemaak en hy het na Rama gegaan. Want Dawid was gesalf. Die Gees van God het oor Dawid gekom. Want Dawid het geweet hy kan nie. En hier kom God en hy sê, maar ek maak jou koning, maar gaan jy my Gees hê. Hy gaan met tye oor jou kom. Hy gaan jou bekragtig. Hy gaan jou die krag gee om te doen. Die wysheid gee om te doen. Die Gees van die Here. Die Heilige Gees. Gaan saam met my na Jesaja 61. Jesaja 61. Wat sê hierso vers 1? Jesaja 61 vers 1. Die Gees van die Here is op my, omdat die Here my gesalf het, om my 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep en vir die geboeides 'n opening van die gevangenisse. Krag van die Here. Die Heilige Gees. Want dit is die Gees van God wat jou die vermoë gee om te kan doen. Dis wat ons nodig het. En die Heilige Gees gee die vermoë. Dit is hoekom ons swakheid jou nie kan diskwalifiseer nie. En ons dink ons is swak, dit diskwalifiseer ons. Nee, dis juis wat jou nie diskwalifiseer. Dis juis wat jou die persoon maak wat die Here sê, maar ek soek jou. Want my Gees gaan deur jou werk. Want as jy sterk is, jy die Gees van God nie nodig nie.
as jy dink jy is die slimste en you've made it, you have arrived. Jy het nie die Gees van God nodig nie. Maar hoekom wil ek iets doorgee wat ek dink ek kan doen? Ons sien dit in Petrus se lewe. Hier kom Petrus met die kruisiging van Jesus, hulle neem Jesus gevange. Petrus kom by hierdie jong dogtertjie en, maar ons het jou gesien saam met hom. Nee, glad nie. En 3 keer verloon hy die Here. Bam. 3 keer. Wat gebeur in Pentekoste? Met die uitstorting van die Heilige Gees. Handelinge hoofstuk 2. Sien ons hier nog iets anders dan? Ons sien daar's 'n boldness. Ons sien hoe die een wat 3 keer gesê het, nee, ewe skielik staan op en hy sê, "Bekeer en doop julleself." Wie het hom die vermoë gegee? Die Gees van God. 3000 kom op bekering op een dag. Dis die verskil. En die swakheid was daar. Maar die Heilige Gees het die vermoë gegee in die swakheid om bo dit uit te styg. Die Heilige Gees is nie net vir pastore nie. Die Heilige Gees is nie net vir evangeliste om kerke te gaan plant en uit te gaan nie. Die Heilige Gees is vir almal. Elkeen wat my naam aanroep. Romeine hoofstuk 10 van vers 9. As jy met jou mond bely dat Jesus Christus is die Here en met jou hart glo hy is uit die dode opgewek, sal jy gered word. Sal. Dis 'n belofte. En dan sien ons ook dis wat gebeur het met Moses, Dawid, Gideon, Petrus, Paulus. Die Heilige Gees was op hulle. Derde laaste vers. Voordat ek afsluit. Derde laaste vers, Romeine. Ek sal vinnig so toe blaai. Julle kan net luister. Romeine hoofstuk 8. Hier kom apostel Paulus weer. Hoor wat sê hy? En as die Gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggaam lewendig maak, deur die Gees wat in julle woon. Dit wat dood is in jou lewe, wat jy dink ek kan nie oorwinning kry nie, luister vir my kerk, dis juis daar waar die Gees dit gaan breek, waar jy oorwinning gaan kry. Maar ons het die Heilige Gees nodig om te doen. Dit wat dood is, sal hy lewendig maak. Daar waar jy in daai area in jou lewe is, waar jy dood is in sonde, sal hy lewendig maak. Waar jy sê, ek kan nie, sê God, ek kan. Deur my krag word in jou swakheid volbring. Waarmee ons begin. En daarom roem apostel Paulus in sy swakheid, in 2 Korintiërs hoofstuk 12, waarmee ons begin. Hy sê, ek roem liewerste my swakheid. God rus ons toe. Vertrou op hom. En dis 'n belofte wat God hier maak. Hou vas. Hou vas. Ons moet op sy woord staan. En wanneer jy deur allerhande moeilikheid, swaar kry, verdrukking, beproewing, gebrokenheid, wanneer jy deur al hierdie goed gaan, weet dat God is die een wat jou die krag sal gee. En dan gaan afsluit met hierdie vers. En dan gaan ons bid. Jesaja 40. Een van my gunstelinge verse wat my die afgelope tyd gedra het, wat ons as 'n gesin deur is. Jy weet, dis een ding, as jy jou eie kind sien deur mediese komplikasies gaan en 8 operasies later en al hierdie goed. Dan is dit 'n ander ding om te sien hoe jou seun en jou dogter ly, deur hulle kind wat hierdie self te gaan. Dis 'n bietjie iets anderste. En wat kan jy doen vir hom? Wat kan jy sê vir hom?
Wat is dan wat jy regtig vir jou kind kan sê? It will be okay. Really? Johan? Sal wat ons kan doen is ons kan vashou aan die Here. Hier het my deur gedra en ek hoop dit dra julle deur. Hoor wat sê die woord van die Here hierso, nou sê ek sommer in Jeremia. Jesaja 40. Ek wil sommer lees van 27 af. Ek gaan net een versie lees nie. Gelees van vers 27 af. Laat Israel nie moedeloos wees nie. Praat met die kerk. Ek praat met my en jou vanoggend. Moenie moedeloos wees nie. Hoor wat sê hy? Waarom sê jy dan, o Jakob, en spreek jy, o Israel? My weg is vir die Here verborge. Ja, nie vir my nie. En my reg gaan by God verby. God sien my nie. Weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? 'n ewige God is die Here, spreek van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die bemoeidende krag. Hy gee krag. Hy gee die bemoeidende krag. En vermenigvuldig sterkte. Vir die wat geen krag het nie. Die jonges word moeg en mat. En die jong manne struikel selfs. Hoeveel het ons nie al gestruikel nie? Sins Here, ek het alweer geval. Luister wat sê, laaste vers. Maar, exclamation point, baie belangrik, but, as hy sê maar, dit wat nou gaan volg, is verskriklik belangrik. Maar, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op soos voëls, soos arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, en hulle wandel en word nie mat nie. Hoekom? Want hy wag op die Here. Here, ek kan nie, maar U kan. Amen. Ek weet nie, maar U weet. Here, ek wag op U. Ek is moeg en ek is mat en ek kan nie meer nie. Maar ek sal nuwe krag kry want ek wag op U. Wag op U. Sluit julle oë vir my. Ek weet nie waar jy is op jou oomblik nie. Ek weet nie waar jy is met jou wandel met die Here nie. Ek weet nie wat jy deurgaan nie. Ek weet nie. Ek weet nie waarmee jy sukkel nie. Ek weet nie waar hy bekommernis in jou hart is. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, wag op die Here. Hy sal jou die krag gee. Roep sy naam aan en sê, Here, vanoggend gee ek oor. Maak soos Hana. Hana het nie uitgeroep met 'n hoorbare stem soos ons laasweek gehoor het nie. Hana het gefluister en die lippietjies het net gebewe wat sy het haar hart het gebid. Here, hoor jou gebed. En hier waar jy sê, Here, maar ek kan nie. Ek kan nie. Ek kan nie, ek is moe, ek is moeg, ek is belas. My gebed is vanoggend dat jy jouself sal oorgee. Here, maar deur U krag. Deur U krag. En die Here hoor net jou gebed, die Here gaan jou gebed antwoord. Hy sal, want hy is 'n waarmaker van woord. En hy sal jou die krag gee. Hou vas, kerk. Hou vas. Hemelse Vader, Here, ons kom voor U en ons kom bid en ek kom roep saam met die broers en die susters, Here, hier in die banke. Here, U ken my hart en U soek hom.
Here, en U weet, Here, ons is afhanklik van U. Here, wat ons kan nie. Probeer. Elk skoot veil ons. Want dit is nie deur krag of mag of geweld nie, dit is deur die Gees. Heilige Gees, ek vra U om ons elkeen aan te raak, om elkeen te verkoop. Heilige Gees, dat U ons elkeen sal vul met U volheid, dat U ons sal lei, dat U ons die krag sal gee om aan te gaan. U en U alleen. Want net U kan, Here. Here, wat net U kan. En daarom kom ek, Here, en ek wil hierdie gebed bid oor hierdie gemeente, Here, oor elkeen wat dit hoor vanoggend. Die Here sal jou aangesig voor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Dit is wat julle moet sê vir die gemeente. Numeri hoofstuk 6. Numeri hoofstuk 6. Die Here se aangesig sal oor julle skyn en met julle wees. Gaan in vrede. In Jesus naam. Amen. Amen. Mag die Here julle seën. Vrede vir julle. Amen.